Ik was 23 jaar oud geweest toen ik getrouwd met de weduwee. En Nes, my pa, het haar dochter daar kom intrek bij ons twee. Toen zij 18 word, heeft my pa gevra en my stiefdochter sê toe ja. O God, nou is my pa my skoonseun en my dochter is my ma. Na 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 na. Ek en my vrou het oor die tou getrap en toe is ons eerste baba daar. Hy was nie net my seun nie, hy was ook my pa se swaar. So my seun is ook my oom en glo my dinge raak nog rower. Omdat my seun my oom is, is hy ook die broer van my stiefma se rooi kop dogter. Oom, wie is jou oom? Moenie jy vir my oom sê nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie. Oom, wie is jou oom? Moenie jy vir my oom sê nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie. Na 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 na. Sterk van Viagra werk en sy vrou word toe geseën. So nou het ek 'n kleinkind, want hy is my dogter se eerste seun. My vrou is nou my ma se ma en nou begin het spook. Ek is bly dat sy my vrou is, maar nou is sy my ouma ook. Na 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 na. Nou as my vrou my ouma is, dan is ek mos haar klein kind. Dit klink na teer mekaar spul, en dit laat die mens bietjie dink. Ek is getroud met my ouma, en hiermee maak ek klaar. Ek is my eie oupa, ek weet is raar, maar is waar. Oom, wie is jou oom? Moenie jy vir my oom sê nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie. Oom, wie is jou oom? Moenie jy vir my oom sê nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie. Na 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 na. Ja, daar is snaakse goed in my familieboompie, maar ek waarsku jou, pas op vir jou, want ek is nie jou oom nie. Ek's nie jou oom nie, ek's nie jou oom nie. Oom, wie is jou oom? Moenie jy vir my oom sê nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie. Oom, wie is jou oom? Moenie jy vir my oom sê nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie. Ek het nie daar nie gedruk, gesoen, gevry nie.